jy mooi luister, hoor jy die kreun geluide, hoe die mense hier hang het. Hoor jy, hoor in die stilte, die geluide, hoe mense hier gehang het, onder pijn, onder lijden. Hoor julle hoe die mense hier gehang het in die donker gat. Hoor julle die geluide hoe die mense hier gehang het in die donker gat. Hoor julle die donker, donker gat. Hoor julle. En hierdie ketings het ons gehang. Dit was ons broer, suster, ma en pa. Hoor julle die geluide? Hoor julle die geluide in die donker gat? Die kreun en die steen in die donker gat. Ek is bang. Ek is bang vir die donker. Ek is bang vir die stilte. Ek is bang vir die kreun geluide. Ek is bang vir die donker gat. Hoor julle die geluide? Hoor julle die geluide van die donker gat? Ek is bang vir die donkerte, bang vir die donker gat. Hoor julle die geluide? Hoor julle die voetstappe? Ek is bang vir die donkerte. Hoor julle die geluide? Die geluide van die donker. Ek sit hier vastgevang in ketings. Ketings wat my vashou van arbeid. Hoor julle die geluide?